Ink skryf in Afrikaans webwerf www.ink.org.za Maart 2026 Goue Klas Gedigtewenner. Husse met lang ore uit die pen van Marlene Erasmus. As kleine kind het ek gedink dis iets vreeslik geheimsinnig, die husse met lang ore waaroor oupa Koos so kon praat, asof hy self die husse geken het. Ek het oral gaan soek, agter die beeskraal, in oupa Koos se hangkas, langs die klein kombuis, onder die koeperbome in die vlei, maar nêrens kon ek hulle kry. As ek die hele tyd gevra het, het die ou mense lekker in hulle moue gelag. Ek het op sy skoot gesit, want hy was mos die een met die vonkel in sy oog, wat die husse baie goed geken het. As kleine kind het oupa my laat glo, hy weet waar die husse met die lang ore bly, konsuis in sy kas. Wat is husse met lang ore, oupa? Het ek seker 100 keer gevra. Dan het hy net sy gesig getrek, met sy lippe so skeef en verby my gekyk. Deur in die verte in, asof die husse daar sou skuil. As kleine kind wou hy my troos, al my seerplekke gesond maak. Maar die husse vir my wys, as te nimmer nooit, en ek, arme kleine kind, het net bly wonder of dit familie is van donkies of hase met maniere of dalk 'n groot gedrog. Jare het intussen gekom en gegaan, en ek het my onthougoed ingepak in die kas van my onthou. Nou sit ek self hier op herfs se stoep en weet nog altyd nie wat dit was nie. Maar ek sien nou nog oupa Koos op sy stoel wat sit en kyk na herfs se koms. Miskien was dit nooit iets wat 'n mens moes verstaan nie. En uit die boonste rak van my onthou hoor ek hoe roep hy met daardie vonkel in sy oog. Dis husse met lang ore. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.